Daar is weer ase oral, so die woensdag het Pasella 'n spring in sy stap. Ons kuier in Limpopo by 2011 se vroueboer van die jaar. Hou 'n asie kinderpartytjie. Luister na sanger Albert de Wet. Stap 'n nuwe roete in die Tsitsikamma wat deur die jare as dit ware deur vissermanne uitgekerf is. Soek die bedreigde oewerkonyn in die Noord-Kaap en oes komkommer vir die pot in ons kombuistuin. Pasella, woensdag 7:30, SABC 2.